Selfone stap net deur, ouens, stap net deur. Selfone stap deur asseblief. Selfone stap deur asseblief. Vir die meerderheid van die 45.590 voltydse matrikulante in die Wes-Kaap het die tyd maandagoggend uiteindelik aangebreek om oor die finale hekkie te spring voordat hulle die lewe buite die skoolmure kan aandurf. Daar wag egter nog meer as 'n maand van eindeksamens voordat hulle behoorlik hul vryheid sal kan geniet. Vanjaar is daar 4.389 meer geregistreerde kandidate as in 2011, insluitende die 9.391 deeltydse leerders in die Wes-Kaap. Vir die meeste matrikulante het die eindeksamens met die Engels vraestel afgeskop, ofskoon 1009 leerders ook al dramatiese kunste eksamen in die middag moes aflê. Om te verseker vraestelle word nie voor die tyd in die hande gekry nie, is elkeen met 'n staafkode gemerk. Dit word veilig agter slot en grendel bewaar, terwyl sekuriteitskameras als boonop monitor.